Goeiemôre en baie welkom. Dankie dat jy saam met ons tyd spandeer hierso en vir ons gereelde intekenaars en jy wat gereeld saamkyk en kommentaar lewer. Ons waardeer julle kommentaar en julle bemoedigende woorde ontsettend baie. En ons wil net vir julle sê baie baie dankie daarvoor. Ons kyk uit vir dit en ons geniet dit en ja, dankie dat julle by ons inskakel. En soos jy weet, ons is besig hier in die boek van Spreuke en ek lees graag vir jou vandag Spreuke 10 vers 26 sê: "Soos asyn jou op jou tande laat kners, soos rook jou oë laat brand, so irriterend is 'n leihard vir sy baas." En ek weet nie van jou nie, maar ek beleef net 'n stukkie humor van Salomo se kant af ook hier in en hierdie beskrywings van hom. Dit laat my eintlik gegil as ek goed soos hierdie lees, soos asyn jou op jou tande laat kners en soos rook jou oë brand. So irriterend is 'n leihard vir sy baas. En is dit nie so nie dat wanneer ons iemand teekom en ons het dalk 'n medewerker of 'n kollega wat net, ja, weet jy, hulle is net glad nie fliks nie en as hulle iets moet doen, is dit asof dit moeite is, jy weet, as jy hom vra vir iets wat eintlik maar sy werk is, dan sug die persoon. Niemand hou daarvan nie. En ek dink soms is daar sekere dinge wat ek van hou wat ek nie fliks is, maar dan aan die ander kant dan wys die Here vir my dinge wat hy vir my sê, jy's dalk fliks in hierdie area, maar daar's ander areas, soos papierwerk. Ek's nog nooit 'n groot admin nou nie. Ek gaan met jou eerlik wees. Ek's nie 'n groot admin nou nie. Ek sukkel met dit. Ek wil nie papiere invul nie. Ek wil nie verslae doen nie. Dis deel van my werk. Dis deel van die goed wat ek moet doen. En ek moet net so fliks wees in daai areas as wat ek in die ander is. Sodat ek nie mense se oë laat brand of hulle op hulle tande laat kners nie. So miskien moet ek en jy vandag en soos wat ek myself evalueer vandag en dink daar's 'n paar areas soos admin wat ek moet verbeter. En wil jy nie dalk daai areas van jou lewe opweeg en dink, jong, ek is goed met hierdie, maar ek het dalk 'n blinde kol hierso. En kom ons vat hierdie spreuke en ons verbeter ons lewe sodat ons as 'n geheel mens in ons werksplek, by ons huis, waar ook al, dat ons gesien word as iemand wat fliks is, nie net in die maklike of in die lekker nie, maar ook in die moeilike en dit wat ons nie altyd so baie geniet nie. Kom ons leer om dit lief te hê en kom ons leer om onsself te verbeter deur hierdie spreuke aan te wend tot ons lewe. Kom ons bid saam. Vader, wat 'n voorreg is dit om tot U te kan bid, Here. En dankie net vir almal wat saam met ons kyk, wat saam met ons inskakel, Here. Dankie dat ons soveel meer van U kan leer, Here. En dankie dat U ons lei. My gebed is, Here, dat ons sal fliks wees, Here, en dat U deur die Gees vir ons sal kom wys waar daar areas in ons lewe is waar ons nog bietjie op uitmis, waar ons nog bietjie lei is, waar ons nog bietjie lei wegsteek. Ek self, Here, kom en maak ons nuut en wys dit vir ons en gee ons die krag dat ons onsself sal verbeter. Here, dat ons sal fliks wees, nie net op sekere areas nie, maar op alle areas. Maar veral wanneer dit by die dinge van U kom, wanneer ons mense van U moet vertel, mag ons fliks wees om die evangelie te verkondig. Mag ons fliks wees om vir mense te vertel van die liefde van die Here. Ons loof en prys U vir alles wat U vir ons doen, Here. U genade is so groot en ons kan nooit genoeg dankie sê nie. Groot is U naam, Jesus. Amen. Asai, dankie dat jy by ons inskakel. Môre is Vrydag. Ons sien jou weer dan. Totsiens. Baie dankie dat u vandag saam met ons ingeskakel het in hierdie oordenking tyd. Ons is so opgewonde oor wat die Here vandag vir ons wil sê en met ons wil deel. U maak dit natuurlik moontlik, elke persoon wat kyk en bydra, dat hierdie boodskap net verder en verder kan uitgaan. Dit het astronomies gegroei. Ons het oor die 80,000 mense wat kyk weekliks na hierdie uitsendings. So almal wat al reeds bydra, baie baie dankie. U maak dit moontlik en ons wil vra dat selfs al is dit moeilik in hierdie tyd, as u elke keer dat u 'n video kyk net 'n bydrae kan maak, gaan hierdie storie net eskaleer en die boodskap net meer en meer uitgaan. So baie dankie vir u bydrae, SnapScan en Zapper op die skerm en natuurlik ook ons bankbesonderhede.